Goeiedag en baie welkom hier saam by ons oordenking tyd saam. Ons is hier in Johannes 14 en ons is besig om te kyk na die woorde van Jesus. Hy het ons nou al geleer oor gebed. Hy het ons geleer oor werk. Hy het ons geleer oor intimiteit met die Vader. Hy het begin praat oor die Heilige Gees. Vandag gaan ons en ons kyk net hoe gee hy vir ons vrede. Hoor hierdie woorde. Julle hoef nie bekommerd te wees nie. Ek los ook vir julle 'n geskenk wanneer ek weggaan. Geskenk se naam vrede. Moet dit echter nie verwar met die oppervlakkige vrede wat hierdie van hierdie wêreld nie. Dit is 'n vrede wat iemand net by my kan kry. Daarom hoef julle nie gespanne of selfs bang te voel of bang te voel oor die toekoms nie. Is dit nie die grootste geskenk wat enige iets of iemand vir jou kan gee nie? Vrede. Dit is seker die grootste woorde wat Jesus sê, die meeste woorde wat Jesus sê is, moenie bang wees nie, vrede vir jou. Dink bietjie aan elke keer wat hy die disippels ontmoet, na sy hemelvaart, opstanding uit die doodheid. Dink aan hoeveel keer het hy het gesê terwyl hy geleef het, my vrede gee ek vir julle, moenie bang wees nie. Nou, ek weet nie van jou nie, as ek 'n fliek kyk, en mense is in groot chaos, en die een ou sê, don't worry, everything will be okay. Dan sê ek soos, en hoe weet jy? Hier is die antwoord, Jesus is die enigste een wat het kan sê. Everything will be okay. Hy is in beheer, hy ken die toekoms, hy is God. En as hy vir jou sê, moenie bekommer wees nie, alles sal okay wees, my vrede gee ek vir jou, dan kan ek en jy terugsit en iets weet van, God is in beheer. En ek kan met vrede besluite neem, en ek kan met vrede die toekoms ingaan, want die God van die heelal het gesê, alles sal okay wees. Ek's by jou, my vrede gee ek vir jou. Kom ons bid en sê dankie daarvoor. Hemelse Vader, baie dankie vir u vrede. En mag u vrede ons omring, omsingel. Here, mag net u woorde, hou op bekommer wees, hou op vrees, hou op bang wees. Mag het elke dag in ons ore val, Here. U is die God van die heelal. U kan vir ons vrede gee. U beheer die toekoms. Mag daar vrede nou in elke persoon se hart kom. Dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen. Goed gaan en onthou, jy kan ons dienste stream, jy kan het op Facebook kyk, jy kan het op TV kyk. Geniet die dienste Sondag, eredienste, saam met ons. Goed gaan, sien jou weer.